gister, op stil Saterdag, was gelowiges en gemeentes reg oor die wêreld vasgevang in die stilte van die graf. Jesus Christus se graf. Ons lees in die Bybel dat sy eerste disippels en die vrou wat hom gevolg en versorg het, weggekruip het uit vrees vir hulle eie lewens. Die meeste van hulle het met ontnugtering en teleurstelling gedink, alles het tot niks gekom. Die dood het die finale woord gespreek, totdat die boodskap begin versprei het. Christus het opgestaan. Hy het waarlik opgestaan. En vandag, vriende, op hierdie Paassondag, die 12 April 2020, kan ons mekaar groet met die woorde: ons Here Jesus het opgestaan. Ons Here het waarlik opgestaan. In Engels kan ons vir mekaar sê: the Lord Jesus was raised. He was truly raised. En in Kosa yetu Jesu wavuka, uye vazukuma niyani. In Zulu kan ons vir mekaar sê: Nkosi yetu Jesu yasukuma wavuka nkempela. Moderne Grieks klinkt het so: O Kyrios mas Jesus anevike pragmatika sikothike. Duits sê mense vir mekaar het so: Onze Herr Jesus is auferstanden. Er is wirklich aufgestanden. In Spaans sê Spanjaarde vir mekaar vandag: Nestru Señor Jesus se levanta, realmente se levanta. En in Nederlands sê mense: Onze Heer Jesus stond op, hy stond echt op. Ek hoef jou nooi om dit nou vir mekaar te sê, sommer daar waar jy is. As jy dalk alleen is, sê dit vir die engele wat daar rondom jou is: ons Here het opgestaan, hy het waarlik opgestaan. Vriende, ek groet jou vandag graag met die woorde waarmee die ou apostel Johannes die gemeentes in Klein-Asië gegroet het in die begin van sy boek Openbaring. Daar in hoofstuk 1 skryf hy aan hulle: genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom, en van die sewe geeste voor sy troon, en van Jesus Christus die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Uit liefde vir ons het hy ons deur sy bloed van ons sondes verlos en ons sy koninkryk gemaak, priesters vir God sy Vader. Aan hom behoort die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Amen. Liewe vriende, die vreugde daarvan om te kan getuig dat ons Heer Jesus Christus uit die dood opgewek is en dat hy waarlik lewe, laat 'n mens sing. En ek wil vir jou nooi, kom ons doen dit nou met uitbundigheid en hartlikheid. Yeah.
Hallo maat, het jy al gehoor van die apostoliese geloofsbelijdenis? Wow, groot woord nee, ek weet. Maar dis glad nie so moeilik as wat dit klink nie. Die apostoliese geloofsbelijdenis is iets wat ons as 'n gemeente saam kan opsê om precies te sê wat ons glo. Kyk, 'n mens het mos nie altyd die woorde om precies te sê wat jy bedoel nie, nee. Gebeur het soms met jou ook? Ek weet, ek het nie altyd die woorde om precies te sê wat ek bedoel op 'n mooie manier nie. En ek is 'n dominee, dit is my werk om dinge mooi te sê. Maar ander mense se werk is wiskunde, of geld, of besigheid, of dalk is hulle 'n dokter, of 'n ingenieur, of 'n verpleegster, of wat ook al. So dis nie noodwendig mense wat die heel dag loop en dink oor hoe hulle dinge mooi kan sê nie. En daarom help die apostoliese geloofsbelijdenis ons om ons geloof op 'n mooi en 'n volledige manier uit te druk. Nou wat amazing is, is dat die apostoliese geloofsbelijdenis is baie, baie oud. Dis ergens in die eerste of die tweede eeuw na Christus geskryf, so dis 2000 jaar oud. So vir 2000 jaar al gebruik Christene hierdie geloofsbelijdenis om saam te sê wat hulle glo. En dit beteken dat nog 'n baie kostbare ding van hierdie geloofsbelijdenis is, dis 'n kans vir ons klomp Christene om saam te stem oor wat ons glo. Ek weet nie of jy dalk al agtergekom het nie, maar mense is nie geneig om maklik saam te stem oor dinge nie. Het jy dit al gesien? Vooral groot mense, nee, hulle stem nie so maklik saam nie. Maar wanneer ons almal saam die apostoliese geloofsbelijdenis opsê, dan sê ons ook vir mekaar
dat ons stem saam met mekaar oor hierdie dinge wat ons glo. Selfs al sê ons dit oor YouTube of WhatsApp, omdat ons in die lockdown is. En wat ons nou gaan doen, is ons gaan allemaal saam hardop die apostoliese geloofsbelijdenis sê. Ek het hierdie week een klompie maats gevra om elkeen van my een stikkie van hierdie geloofsbelijdenis te WhatsApp met een voice note, so ons gaan dit lekker saam met een klomp mense in ons gemeente sê. En dan weet jy sommer ook, jy is nie alleen nie. En weet jy wat, dit is nie eers net ons gemeente wat hierdie woorde sê nie. Reg oor die wereld sê Christene vandag op Opstanding Sondag hierdie geloofsbelijdenis om te verduidelik wat hulle glo. Right, is julle gereed? Sê dit lekker hard saam. Hier gaan ons. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here. Wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria. Wat geleid onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het. Wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode. Wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterkant van God, die Almagtige Vader. Van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk. Die gemeenskap van die heiliges. Die vergewing van sondes. Die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. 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 Daar is niks in hierdie lewe, daar is niks op hierdie aarde, daar is niks in al die hemle, wat vir my meer beteken as jy. Niks meer as jy.
Paasfees is deur al die eeuwe heen een geleentheid om die doop te bedien. Ons sou vandag in ons gemeentese eredienst 3 babiekies van gelovige ouers gedoop het, maar dit is nou uitgestel tot latere kennisgewing. Ek wil echter vandag vir jou nooi om saam met my ons eie doop te herdenk. Die doop is juist een symbool en een teken daarvan dat ons kan opstaan in die nieuwe lewe waartoe God ons saam met Jesus Christus opgewek het. En ek wil vandag vir jou herinner dat ek en jy gedoop is in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. In die doop kom God en hy kom verbind homself vir tyd en ewigheid aan ons. En daar by my en jou doop het God kom verklaar, ek sal vir jou 'n God wees en jy moet my volg en my dien. Ek wil graag saam met jou bid wanneer ons nou oor ons eie doop en die betekenis daarvan nadink. Kom ons maak ons oor toe. Heer Jesus, U het U lewe in mense se hande geplaas en toe het hulle U doodgemaak. Maar op die derde dag het U Vader U uit die dood opgewek omdat die offer vir ons sondes betaal was. En ons kom nou en ons plaas ons lewens in U hande en weet dat ons U kan vertrou om aan ons die lewe te gee. Want U is die betroubare, ewige God wat elkeen van ons lief het met 'n volmaakte en 'n ewige liefde. Heer Jesus, U het ons herskep tot vrye mense. Ons is nie meer wie of wat ons vroeger was nie. Ons is ook nie meer wat ons altyd van onsself gedink het nie, want U het ons gemaak geliefde kinders van ons hemelse Vader en ons God. Ons is in U naam gedoop, O Here. En as U eiendom stap ons nou verder in ons lewens in. Dankie vir U onuitspreeklike groot genade wat U aan ons betoon het. Ons loof U en ons prys U naam tot in ewigheid. Ek wil vanoggend graag in die Bybel saam met jou luister na 'n gedeelte in 1 Korintiërs 15 waar Paulus skryf oor die opstanding van Jesus. Ons gaan die eerste 11 verse saam lees en dan wil ek baie graag saam met jou 'n bietjie daaroor nadink. Paulus skryf daar vanaf die eerste vers aan die gemeente daar in Korinthe. Ek herinner julle vriende aan die evangelie wat ek aan julle verkondig het en wat julle ontvang het en waarin julle ook gevestig staan. Deur die evangelie word julle ook gered as julle vashou aan die boodskap soos ek dit aan julle verkondig het. As julle aan iets anders vashou, het julle te vergeefs tot geloof gekom. Die belangrikste wat ek aan julle oorgelewer het en wat ek ook ontvang het, is dit: Christus het vir ons sondes gesterf, volgens die skrifte. Hy is begrawe en op die derde dag opgewek, volgens die skrifte. Hy het aan Sefas verskyn, daarna aan die 12, en daarna aan meer as 500 broers tegelijk, van wie sommige al dood is, maar die meeste nou nog lewe. Daarna het hy aan Jakobus verskyn, en toe aan al die apostels. Heel laaste het hy ook aan my, die ontydig geborene, verskyn. Ek is immers die geringste van die apostels en is nie werd om 'n apostel genoem te word nie, omdat ek die kerk van God vervolg het. Maar die genade van God is ek wat ek is. Sy genade aan my was nie te vergeefs nie, inteendeel, ek het harder gewerk as hulle allemaal. Eindelijk was dit nie ek nie, maar die genade van God wat by my is. In elk geval, of het ek is, of hulle, dit is wat ons verkondig, en dit is wat julle geglo het. Ons het mekaar net nou aan die begin van ons diens gegroet met die woorde, ons Heer Jesus het opgestaan in die dood. Nou wil ek vanoggend met julle gesels oor iets wat ek raak gelees het in die Nuwe Testament, toe ek al die verhale oor Jesus' opstanding deurgelees het die afgelope tyd.
Het was my opvallend dat die frase, hy is opgewek uit die dood op die derde dag, soos wat ons het hier in vers 4 gelees het, heel wat meer gebruik word deur die Nuwe Testamentiese skrywers as die frase, hy het uit die dood opgestaan. Nou sou jy kon vra, is daar dan enige verskil tussen die twee stellings, opgestaan, opgewek? En indien daar wel betekenisverskille is, waarin sou dit lê en wat is die betekenis daarvan? Wanneer mens doodgewoon semanties na die twee frases sou kyk, kan jy sê dat opgestaan impliseer dat Jesus self uit die dood opgestaan het. Hy het met ander woorde gehandel toe hy uit die dood na die lewe beweeg het. Opgewek beteken of veronderstel op sy beurt dat iemand anders hom laat opstaan het. Nou is het verder insiggewend dat het net die Emmausgangers in Lukas 24 is wat die woorde gebruik, die Here het regtig opgestaan. Want as sy disippels en die vroue wat by die graf was, oor hierdie gebeure vertel, dan sê hulle, ons het die Here gesien. Hulle sê nooit, die Here het opgestaan. Die engele by Jesus se oop graf sê egter vir die vroue, waarom soek julle die lewende by die dooies? Hy is nie hier nie. Hy is uit die dood opgewek. Toe ek dit raak lees, het ek gewonder waarom die skrywers by voorkeur dan die woorde hy is opgewek gebruik. Wat wil hulle daarmee oordra aan hulle lesers en aan ons vandag? Nou kom ons gee net eers 'n tree terug op Jesus se lydensweg die afgelope week. In Getsemane was Jesus letterlik en figuurlik teen die grond. Die binnekring van sy disippels is by hom. En ons lees daar in Markus hoofstuk 14, hy het ontsteld en beangs geword en vir hulle gesê, ek is doodsbenoud, bly hier en waak. Dan lees ons in al die evangelies hoe hy in gebed met sy vader worstel oor die lydensweg wat voor hom uitstrek. Wanneer hy na hierdie worsteling uit Getsemane uitstap, doen hy dit met oortuiging en berusting in sy vader se wil. Dit is merkwaardig hoe Jesus dwars deur sy gevangeneming, verhoor en ook kruisiging met hierdie einddoel voor oë voortgaan. Die roeping waarvoor hy gekom het, om sondaars te red en te versoen met God, bly hom motiveer. Tot by die uitroep aan die kruis, my God, waarom het u my verlaat? Wat gebeur hier? Waarom stort Jesus nou in een en sterf soos 'n hulpelose verlatene? Vriende, vir die eerste keer in Jesus se ewige bestaan is hy sonder sy vader. Daarom kan hy nie verder. Daarom sterf hy onder die geweldige las van die sonde en die toren en die oordeel van God, want sonder God kan hy nie verder. Waarom verlaat sy vader hom, wil ons vra? Paulus antwoord ons in 2 Korintiërs 5 in vers 21 as hy daar skryf, God het hom in ons plek as sondaar behandel. En in Romeine 6 vers 23 het Paulus geskryf, die loon wat die sonde gee, is die dood. Christus het my en jou plek ingeneem en onder God se oordeel gestaan oor die hele wêreld se sonde en oortredinge. En daarom word hy deur God verlaat. Vriende, in God se heilige teenwoordigheid is daar geen kwaad of geen sonde nie. God draai sy rug daarop, skryf die profeet Jesaja in hoofstuk 59. Hy sê daar, dit is julle oortredinge wat skeiding gebring het tussen julle en julle God. Dit is julle sondes wat maak dat hy hom nie aan julle stuur nie en nie na julle wil luister.
toe God hom verlaat, het Jesus die smart en ellende en vernietiging van die hel gelei, die smart en vernietiging wat ons verdien het. In toestand van een sondaar sterf Jesus Christus. Martin Luther het oor Jesus aan die kruis geskryf, daar hang die grootste van alle sondaars. En Jesus sterf, vriende, en hy gaan die graf in as een deur God verlatene, een verstoteling. Hy is die lam wat die wereldse sonde wegneem en die hierdie offerdaad self sterf. In die psalms en in die profetiese boek Jesaja en die boek Job sien ons raak dat die oud-testamentiese mens geglo het dat wanneer jy die dood ingaan, jy van die gemeenskap van God afgeskei word. Jesus en al die mense van sy tyd leef met hierdie oortuiging nog sterk in hulle harte en gedagtes. In die lig hiervan verstaan ons Jesus se angs wanneer hy aan die kruis uitroep. Omdat hy weet, van hieraf aan is hy van sy Vader geskei. Nie net deur die dood nie, maar ook omdat hy die sonde van alle mense dra. En wanneer Jesus in hierdie toestand sterf en die dood ingaan, is hy nie in staat om uit die dood op te staan nie. Omdat God hom as sonde behandel het, kan hy nie opstaan nie. Dis hier waar die bose grynslag, want hy het gedink dat hy nou die oorwinning behaal het, skryf professor Adrian Koenig. Maar dan wek God vir Jesus uit die dood op. En al die Nuwe Testamentse skrywers kies om dit so te verwoord. Want wat hier gebeur is 'n genadewerk van God. Omdat die Heere God die kruisoffer van Jesus Christus aanvaar as volledige kwytskelding van sy toorn en straf oor ons sondes, wek hy vir Jesus op uit die dood. Jesus se opstanding is die bewys dat die prys volledig betaal is en dat ek en jy nou versoen is met God deur Jesus. Dit is waarom Paulus kon sê in hoofstuk 15 van 1 Korintiërs. Die belangrikste wat ek aan julle oorgelewer het en wat ek ook ontvang het is dit: Christus het vir ons sondes gesterf volgens die skrifte. Hy is begrawe en op die derde dag opgewek volgens die skrifte en hy het aan ons verskyn. Dit is wat ons verkondig en dit is wat julle geglo het. Vrede vir waarskynlik die eerste 15 jaar na Jesus se dood en opwekking was die inhoud van die evangelie, die goeie nuus wat aan mense vertel is, dat Jesus uit die dood opgewek is, dat ons daardeur vrygespreek word, dat ons deur die opstanding nuut kan lewe. Dit het al die verskil gemaak vir die gelowiges destyds. Want vir mense wat die mag van die dood gevrees het en wat elke dag die dood in die oë moes kyk, is die boodskap gebring: Jesus se offer was genoeg. Hy het die dood oorwin. Julle is nou met God versoen en God sal julle nooit verlaat. Selfs ook nie in die dood. Die sleutels van die dood en die doderyk is nou in die hande van die een wat in Openbaring 1 vers 18 sê: Ek is die eerste en die laaste, die lewende. Ek was dood en kyk, ek lewe tot in alle ewigheid. Ek wil baie graag vandag enkele betekenisse van hierdie waarheid baie kortliks by jou laat. In die eerste plek moet ons raak sien dat Jesus se opstanding uit die dood vir ons wys dat die Here God nooit onkan gevang of uitoorlê word deur wat ook al gebeur. Wanneer ons oorweldig word en magteloos en hulpeloos rondsoek om hulp en rigting soos nou, is God in ons omstandighede by ons as die almagtige ewige verlosser.
Psalm 91 vers 15 daar in die Ou Testament sê dit baie treffend. Wanneer jy my aanroep, sê die Here, sal ek jou gebed verhoor. 'N Beter vertaling van hierdie laaste gedeeltetjie sê eerder, sal ek reageer op jou gebed. En hoe reageer God? Die vers gaan voort en dan sê hy, in jou nood sal ek by jou wees, ek sal jou red. Vriende, ook in die dood is ek en jy nie uitgelewe nie. Jesus sê vir sy disippels na sy opstanding, moenie bang wees nie, dit is ek. En hy sê dit vir my en jou, en hy sal dit vir ons bly sê, selfs ook wanneer ons hier op aarde ons houvas moet loslaat. Die tweede ding wat die Here Jesus Christus vir my en vir jou wil kom sê, en wat hierdie gedeelte ons wil herinner aan, is dat omdat Christus die wêreldgeskiedenis onherroepelik verander het, deur die bose te oorwin en die angel van die dood weg te neem, kan ons glo dat die wêreld kan verander. Daar is op die oomblik baie bespiegelinge oor hoe dinge gaan verander na die COVID-19 virus oorwin is. Ons, as deelnemers in die lewe en oorwinnaars saam met Jesus, kan besluit om nou reeds anders op te tree. Meer verantwoordelik, minder grypsigtig, nie langer selfgerig en eiesinnig nie, meer medemenslik. En ons kan besluit om alle mense met menswaardigheid te behandel. Ek en jy het die genade en die vryspraak van Christus ontvang wat hy vir ons bewerk het. Dalk is dit nou die tyd om te kies om met liefde en genade te leef. En om hierdie vryspraak te deel met mense. Om met liefde en genade te leef teenoor alle mense en op alle terrein. Een van ons kerkvaders, Augustinus, het gesê, Godse mense en volgelinge van die Here Jesus Christus wys in die wêreld, aan die wêreld, hoe dit lyk as die Here God heers as koning en Here. En dan die derde gedagte. Christus het volledig binne die wil van God die pad eindheid gestap tot in die dood. Deur hom het ons nou vrye toegang tot God se genade troon, skryf die Hebreërs skrywer daar in hoofstuk 10. En omdat ons nou in Christus mag lewe, weet ons dat Christus in ons lewe deur sy Gees en in ons bid, hy maak die wil van sy Vader aan my en jou bekend. So vriende, wanneer ek en jy te stil raak by God en luister na die Gees wat in my woon, sal ek Christus se woorde in my gedagtes en in my hart en in my mond ontvang. Luisterend, wagtend, ontvanklik kan ek lewe tot sy eer en kan ek die lewe gee aan elkeen rondom my. Ek wil vir jou bid dat jy 'n nuwe belydenis vandag sal aanleef. Dit is 'n belydenis wat jou lewe en die lewe van die mense rondom jou heeltemal kan verander. Ek wil vir jou bid dat jy sal leer om te sê, die Here Jesus is uit die dood opgewek. Hy het opgestaan en hy lewe. Daarom lewe ek ook. Amen. Kom ons bid nou saam. Almagtige en ewige God en hemelse Vader, U het ons deur die dood en triomfantelike opstanding van ons Here Jesus Christus in die lewe nuut opgewek. Ons bid nou dat U asseblief sal voortgaan met hierdie genesende werk in elkeen van ons. Skenk asseblief aan ons die onderskeidingsvermoë om elke dag die misterie van U liefde en genade in ons lewens raak te sien en om in dankbaarheid daarvoor nooit op te hou om U met toewyding te dien. Ons buig vandag saam met miljoene en miljoene gelowiges reg oor die wêreld voor U,
wat die Heer oor alle heersers is, die koning oor alle konings. Aan U is alle mag gegee in die hemel en op die aarde, o Heere. Daarom bid ons saam met mekaar vandag in die tyd vir alle mense wat siek is as gevolg van die virus. Ons bid vir al die families wat iemand aan die dood moes afstaan as gevolg van die virus. Ons bid vir mense wat hulle werk verloor het of hulle inkomste drasties verminder het. Ons bid vir die weerloses, die straatmense, die armes wat geen heenkome het. Ja, ons wil ook bid vir alle dokters en verpleegpersoneel wat op die voorpunt moet werk in die bekamping van die impak en die effek van die siekte. Ons weet dat hulle onder onmenslike druk verkeer en dikwels onmoontlike besluite moet neem met betrekking tot mense se lewens. Ons wil ook bid vir al die beskermingsdienste wat in die tyd die wet en orde moet handhaaf. Here, gee asseblief aan hulle wysheid en onderskeidingsvermoë om met goeie oordeel kan optree. Ons wil graag saam bid vir regeringsleiers reg oor die wêreld. Gee asseblief aan hulle wysheid, Here, sodat hulle met kundigheid en met insig sal reageer en besluite sal neem. En dan bid ons, Here, dat hierdie seisoen van hierdie siekte en die impak van die virus vinnig sal verbygaan. Ons bid dat die invloed van die virus nie so swaar te ons almal se koppe sal bly hang vir 'n onbepaalde tyd en 'n onseker tyd nie, maar dat U op 'n wonderbaarlike manier sal ingryp en U genesende en helende wil sal laat geskied in U wêreld. Ons wil ook bid dat mense geestelik sal wakker word. Jy sal raak sien dat 'n lewe tot eer van U en in diens van U die enigste ware lewe is. En dan wil ons bely, Here, dat ons bang en onseker is oor die toekoms wat ons nou moet ingaan. Ons weet nie wat om te verwag nie, maar Here, dankie dat U alreeds in ons toekoms is. En daarom kan ons voortgaan en kan ons al die uitdagings wat voor ons lê met oorgawe en met nuwe moed en krag aanpak, omdat ons weet en glo U hou ons vas en U sorg vir ons in U liefde. Die enige God. Ons aanbid U as ons Here en ons God. Aan U kom toe die lof en die eer, die majesteit en die heerlikheid, nou en tot in alle ewigheid. Amen. Liewe vriende, ons wil nou graag die geleentheid gebruik om ons offergawes vir die werk van die Here te gee. Ons is die afgelope paar Sondae opnuut verras deur ons gemeentelede se offervaardigheid en vrygewigheid. Dit is 'n karaktereienskap van kennisgemeente dat hulle harte en hande en beursies wyd oopmaak wanneer daar nood in die gemeenskap en ook buite ons gemeentegrense is. En ons wil graag vir julle hiervoor baie dankie sê. Ons besef altyd en veral ook nou in hierdie uitdagende tyd dat dit hoegenaamd nie vanselfsprekend is dat mense met so gesindheid van mededeelsaamheid sal optree. Oor 'n hele klomp jare het ek gesien hoe hierdie gemeente, wanneer daar nood en uitdagings is, met entoesiasme en toewyding en offervaardigheid reageer. Dit is regtig 'n groot voorreg om deel van kennisgemeente te mag wees. Vriende, ons wil ook vir julle baie dankie sê vir die ruim bydraes ten opsigte van die hulppakkies vir my klein gemeente. Dit is 'n gemeente wat 'n gemeenskap bedien met baie kwesbare en brose mense wat onder die broodlyn leef. Ons kon verlede Sondag 60 hulppakkies vir hulle deel. En ons dank die Here daarvoor en ons sê dankie vir elkeen wat daartoe bygedra het. Die nood is altyd groot daar en daarom wil ons vra as jy jou weg oop sien om op hierdie wyse te help dat jy vir Melanie sal kontak deur die kontakbesonderhede wat op die skerm sal verskyn. Ons gemeente is ook betrokke by Huis Ravensig in Kraaifontein. Die oorgrote meerderheid bejaardes daar ontvang 'n staatspensioen en ek en jy weet hoe min 'n mens daarmee kan doen. In heel wat gevalle word byna die hele toelaag
bestee aan huisvesting. En daarbij is Ravensicht een groot behoefte aan volwassen doeken. Indien jy skenking in die verband wil maak, kan jy ook met Melanie contact maak. En dan vrienden, ons gemeente sou in die juni schoolvakantie na Zitulele in die Ooskaap gaan om daar te help met bouw- en opknappingswerk, met werk in die hospitaal daar en met die winterschool waar leerders gehelp word in hulle voorbereiding met die oog op die matriek eindexamen hierdie jaar. Die datums moes noodwendig nou verander. En die nieuwe reëling sal deurgegee word sodra die datums vir die nieuwe skoolkwartale vasgestel en aangekondig is. So hou asseblief maar ons webblad ook hiervoor dop. En dan wil ons laastens vra dat ons allemaal sal bid vir die gemeente in Zitulele. Hulle ly baie groot verliese, omdat hulle nie gedurende hierdie paas naweek kan saamkom. Hulle paasconferentie is normaalweg die grootste financiële insameling van die hele jaar. Bid asseblief saam met hulle vir wysheid om hierdie situasie te bestuur. Kom ons sê nou dankie vir die offers wat ons kon gee. Here Jesus, U is die gewer van alle goeie gawes. Ons leef elke dag onder U seënende hand. Omdat ons dankbaar is vir U genade en seën, gee ons graag met blye harte nou ons offers aan U. Seën dit asseblief en gee dat dit gebruik sal word tot eer van U heerlike naam. Amen. Vriende, voordat ons hierdie diens en die lijdenstijdsreeks afsluit, wil ek graag vir my twee jonge collega's, vir Johan en Christie, baie dankie sê vir hulle harde werk ten opsigte van die redigering en die voorbereiding van die klankopnames en videoopnames die afgelope tyd. Julle het met uitsonderlik goeie aanvoeling, met kreativiteit en kundigheid, met perfectionisme en finesse die produksies geredigeer en gereed gekry vir uitsending. En namens ons hele gemeente sê ek vir julle, baie dankie. Ek eer julle twee man. En ek het baie waardering vir julle. Ek wil jou nooi, vriende, om soos dit die gebruik in ons gemeente is, julle hande uit te steek wanneer ons die seën van die Here ontvang. In die Ou Testament het Aaron, die eerste hoëpriester, die volk geseën met 'n baie besondere gebed. En ek wil jou graag nou seën met hierdie gebed uit Numeri hoofstuk 6. Ek wil jou seën op hierdie Paassondag. Die Here, ons God, sal jou seën en jou beskerm. Die Here, ons God, sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here, ons God, sal jou gebede verhoor en aan jou sy vrede gee. Dit alles het hy reeds gedoen. En in die Heer sy seun, ons Here, Jesus Christus. Amen.